Hemelse Vader, ons kom na u toe vandag en ons wil voordat ons u woord oopmaak pleit dat u asseblief vandag die waarheid van u woord met betrekking tot hierdie baie aktuele onderwerp aan ons sal openbaar. Gee ons een oop gemoed. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Vrienden, baie welkom by hierdie specifieke lesing getitel 5 minute na die dood. In hierdie reeks gee my die Bybel, net die Bybel. Nou, ek weet nie of ek nou verkeerd is nie, maar ek het een vermoede dat ons miskien hier met een baie actuele, indien dit nie die actueelste onderwerp is, wat ons vandag met u hanteer nie. Ek sê dit omdat daar so baie al geskryf is en gesê word rondom die dood. As jy bykie gaan rond, loop sal jy vind, daar is een boekie, eerste 5 minute na die dood. Nou, ek wil vir u sê dat as jy in Afrikaans geestelike boek skryf is hierdie en jy kan 20.000 exemplare verkoop, is dit rekord verkoop. Hierdie boek het baie vinnig, het hy 100.000 exemplare verkoop. So suksesvol was die skrywer in die aanbieding van hierdie boek, dat hy een tweede ene, die laaste 5 minute voor die dood, het hy die lig laat sien. So suksesvol was hierdie twee boeken, dat hy onlangs albei die boeken in een boek vervat het. 5 minute voor die dood en 5 minute na die dood. En, u kan het miskien nie mooi lees nie, 120.000 exemplare van hierdie boek ook reeds verkoop. So as dit nie een actuele onderwerp is nie, dan moet u nou vir my sê, wat is een actuele onderwerp? Daar is een boek, What Happens After Death, geheime van die, oor die lewe en die dood, Perry Stone, One Minute After You Die, Billy Graham het in sy tyd, toe ek nog een student was, het hy een boek geskrywe, Die Dood en die Lewe daarna. Openbaringe van die Hemel van Mary Baxter, Heaven and the Afterlife, Life After Death and Heaven and Hell. En so kan jy voortgaan en maar na enige groot boekhandel toe gaan en jy gaan een of ander tyd gaan jy een boek kry met hierdie thema oor die dood. Baie populaire boek was ook hierdie 90 minute in die hemel. Dan Piper wat sê, was een uur en een half lang was hy in die hemel. En nou onlangs was daar een jong sienkie van 7 jaar, sy pa, sy predikant, en hy het hom gehelp om die boek te skrywe. Dan Piper het die voorwoord vir hierdie boek geskrywe en die hemel is een werklikheid. En dan is daar een boek, Die Hemel is een werklikheid, deur Chu Thomas. Nou, hierdie boek het waarskynlik van alle boeke, seker die meeste, behalwe 5 minute na die dood, ook in ons Afrikaner gemeenskap verkoop. Chu Thomas, en sy sê hierso, sy sê, die Heere self het my in een getransformeerde geestelike lichaam op 17 afsonderlike geleenthede hemel toegeneem. Daar het hy ontelbare dinge vir my gewys, wat hy vir sy kinders voorbereid. Hy het ook die hel twee keer vir my gewys. Sowel as die dinge wat tydens die groot verdrukking gaan gebeur, nadat hy sy kinders hemel toegeneem het.
Aan die einde van al die visioene het hy die wegraping vir my gewys. So die vraag is redelijk actueel. Wat gebeur as jy sterwe? Is dit die hemel of die hel of is dit niks? Nou so tyd gelede, klompie jare gelede was daar 'n program, ek dink dit was op TV3 hier by ons, die program se naam was Crossing Over, en die aanbieder was John Edward. Nou, John Edward is een medium wat beweer dat hy met die geeste van dooie mense kan communiceer van afgestorwenes en dat hy die boodskappe dan ook kan kom. En dan het hy een gehoor, amper soos wat ons het, en dan sal hy in die gehoor staan en vir jou vraag, maar het jy iemand wat jy graag mee wil gesels of wil jy graag een boodskap van een van jou dierbares hê? En dan sal hy lewendig op die gehoor, sal hy dan nou communiceer met die afgestorwene en dan sal hy die boodskap terugbring na jou toe wat hier in die gehoor sit. Die verbasende hiervan was, dat die boodskap wat John Edward van die afgestorwene gebring het, heel dikwels iets was, wat net daar die persoon en hier die persoon wat hier sit van geweet het. So die vraag is nou, communiceer John Edward met die ander kant? En die antwoord is ongelukkig, ja. Ja, hy communiceer met die ander kant. Maar communiceer John Edward met die dooies? Die antwoord is nee. Baie beslis nie. Nou hoe kan ons so pertinente stelling maak. Ons kan net seker wees as ons na die Bybel kyk. As die Bybel ons enigste handboek is. Vandag is die dag wat ons regtig moet vra. Wat sê die Bybel en net die Bybel? Want hierdie saak gaan aan die einde van die dag al meer en meer 'n problematiese kwelvraag word. Kommunikasie met die dooies. Nou, hier in Openbaring kom Jesus en hy sê vir ons iets. Hy sê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste. En die lewende. Hy sê, en ek was dood, en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. En ek het die sleutels van die doodryk en van die dood. So, my vraag vandag aan u is dit, dat as ons vir Jesus sou vra wat gebeur as iemand sterwe, dink jy hy sal vir ons kan sê? Nou, as hy dit nie kan sê nie, wie moet ons dan antwoord? Want hy sê, hy het die sleutels van die doodryk en van die dood. Maar om hierdie vraag te kan beantwoord, moet die mens eers die vraag vra, of jy moet eers besef wie en wat die mens is. In die lig van so baie wat beweer dat ons met afgestorwenes kan communikeer, moet ons net verstaan wie en wat die mens is. Daarvoor moet ons ongelukkig teruggaan naar die skepping toe. Genesis 2 vers 7 sê hy, en die Heere God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. En so het die mens dan 'n lewende siel gekry. Is dit waar daar staan? Is dit waar daar staan, so het die mens dan 'n lewende siel gekry? So het die mens dan 'n lewende siel geword. Is daar een verskil tussen gekry en geword? Ek dink, een baie groot verskil. So wat het gebeur by die skepping? God het die lichaam geformeer uit die stof, maar dit was nog nie een mens nie. Eers toe hy die asem van die lewe in daar die dooie lichaam
inblaas, het daardie lichaam een levende ziel geword. Een levende wezen geword. So jy kan die som maak en jy kan hom vir die dood eintlik net omdraai. Die levende siel, die levende wese, as jy die asem wegvat, wat bly oor? Een lewelose lichaam. Nou die Hebreeuwse woord vir die woord siel is die woord nefes. Nefes. Met andere woorden, die lichaam het een nefes geword. Maar nou is hier een probleem, want hier is een tekst wat in vers 30 van Genesis 1 sê, maar aan al die dieren van die aarde en al die voels van die hemel en al die kruipende dieren op die aarde waren een levende siel is. Dan word die selfe woord gebruik. Nefes. Vir al die voels van die hemel en al die dieren van die veld. So wat beteken die woord nefes? Nou, naar die Bijbel toe gaan, as jy sien, hy word 745 keer in die Hebreeuws gebruik, 473 keer met siel vertaal, 120 keer met lewe, 30 keer om die persoon aan te dui, 15 keer om naar die hart te verwijs, 9 keer as een levende wese. Wat is die punt? Die punt is dit, nie een keer uit 745 keer wat hierdie woord siel gebruik word in die Bijbel, nefes, wat met siel vertaal word. Nie een keer word hy as iets vertaal wat een mens ontvang het nie, of iets wat buiten die mens kan bestaan nie, maar verwijs elke keer na dit wat die mens is. Die mens is een levende wese, een levende siel. Ek is een levende siel, u is een levende siel. Die Bijbel praat nergens daarvan dat ons een siel besit, wat ook nog apart van ons lichaam kan bestaan nie. Het praat van die siel as iets wat ons is. Nou, wat gebeur dan nou as ons sterwe? Is die volgende vraag. Kom ons blaai na die boek Prediker toe. Ja, is een ander woord ook vir nefes. In Leviticus 17 vers 11 sê, want die siel van die vlees is in die bloed. En dan word die woord nefes daar gebruik. Wat vir jou aanduid dat die oomblik toe die Here hierdie siel, hierdie asem in die bloed gesit het, het die mens een levende wese geword. Prediker 12 vers 7 sê, en die stof na die aarde terugkeer soos het gewees het, en die gees, hier is nou een ander woord, gees na God terugkeer wat het gegee het. Met andere woorde, by die dood vind precies die teenoorgestelde as by die skepping plaas. God het die lichaam geformeer uit die stof, die asem van die lewe in die aangeblaas, by die dood gaan die lichaam terug na die stof toe, die asem, die levensasem gaan terug na God toe. Nou die woord gees hierso, in Prediker, is die Hebreeuwse woord ruach. En hy het net vier betekenisse, asem, gees, wind, levensasem. So wat is het wat terugkeer tot God toe? Die ruach, die asem, die lichaam keer terug na die skepping toe. In die Grieks is die woord pneuma, en hy beteken ook net wind, asem, lewe. So wanneer Stefanus uitroep, Here Jesus, ontvang my gees, pneuma, dan sê hy ontvang my asem, my lewe. Maar is belangrik. Wat asem is dit wat terug gaan na die Here toe? Stefanus se asem. Nie sommer maar net die asem of die lewe, Stefanus se asem, wat die Here vir hom gegee het. Ontvang my asem, ontvang my gees, ontvang my pneuma. Nou, as dit die waarheid is, kom ons kyk net, as jy dit nou visueel wil voorstel, waar gaan die siel of die gees dan heen as die persoon sterwe? Ons het nou gelees, die lewensasem keer terug na God toe, die lichaam keer terug na die stof toe, wat bly oor? Niks. Daar bly niks oor nie. So wat het hier gebeur? Ander voorstelling is,
die van een gloeilamp. Als je die gloeilamp daar hebt, zolang is wat die gloeilamp gekoppeld is aan die kracht, zolang is daar lucht. Nee? Is die lucht. Maar die oomblik wanneer jy die gloeilamp gaan ontkoppel van die kracht af, waar is die lucht? Hij is weg. Hij is weg. So die lucht, die lewe van hierdie lucht kon net bestaan omdat daar een koppeling aan een krachtbron was. En die oomblik wanneer die krachtbron dit verbreek, dan is hy weg. Dan is daar niks. Nou, als je lichaam dan naar die stof terugkeert, en die asem gaan terug naar God toe, waar is die dooies dan? Nou, misschien moet ons net voor een oomblik hier stop en net een opmerking maak. Want die sien vir baie van u wat nou vandag hierna kyk, luister, is het misschien die eerste keer in je leven dat je hierdie onderwerp nou vanuit een ander hoek of uit van een ander oogpunt gaan bekyk. En meeste van ons als christenen het een bepaalde siening met betrekking tot hierdie saak en enige afwijking van daar die vastgestelde siening het een geweldige skok bij jou. En daarom denk ik dis belangrijk dat ons vandaag zal vragen wat sê die Bijbel en net die Bijbel. Kom ons pas twee reels toe as jy nie omgeen. Die eerste is dat die Bijbel, dat die Bijbel sal toelaat om self te praat. En die tweede is dat ons onbevooroordeeld naar die skrif toe sal gaan. Nou wat bedoel ik daarmee? Kom ek gee vir jou een voorbeeld. Ek is in Middelburg en daar sit een man daar aan die hoek en ek stap na hom toe en ek sê vir hom, goeie naam, my naam is Ernie. Hy sê, hy is Roy. Hy sê, maar onthou net, ek is atheist. Dit is sy eerste woord aan my. I'm an atheist. Ek sê, fine Roy. Welkom. Bly net by ons. Hy sê, kom, luister nou maar net wat hier aangaan. Maar ek is atheist. So, ek glo niks. Die aand na hierdie lesing, kom staan Roy voor my en sê, so what's all the fuss about? Ek sê vir hom, excuse, what do you mean? Hy sê, you know what, everything you said tonight is in that Bible of yours in which I do not believe. Just tell me one thing, why do you as Christians believe and teach something which is not in that Bible of yours? Atheist. Hoekom? Want hy het geen vooraf idee gehad. Hy glo in niks. Hy het nog nooit eens daaroor gedink, hy het nog nooit daaroor bekommer nie. Wat met hom gebeur as hy doodgaan nie. So hy was met 'n oop gemoed, het hy daar gesit en luister. Nou kan ek dit vanavond, vandag vra, vir u. Kan ons die woord kans gee om op niet, weer niet na ons te kom, want jy sien, die oomblik wanneer jy dink, jy ken die Bijbel goed genoeg, is daar een versoeking om daarin iets te lees, wat jy graag daarin wil lees. Voor baie jare het ek self een baie bepaalde leerstelling rondom hierdie onderwerp gehad, en ek het baie gemakkelijk, het ek die Bijbel gevat, en weet jy wat, ek het die Bijbel aangepas by my leerstelling, selfs by begrafnisse. Het is baie makkelijk. Maar kom ons probeer vanavond op een blanco stuk papier, amper soos die jong mense sê op een skoon rekenaar. Daar is niks, ek het nou net hierdie rekenaar gekoop in die fabriek, daar is niks op hom, niks. Ek begin nou vir die eerste keer tik en nou sê ek, Here, help my, vat my deur verse, vat my nou deur die Bijbel en help my nou om te verstaan wat gebeur as ek te sterwe kom. Denk jy dis veilig? Ek dink dis veilig. Die tweede punt is, een mens kan een tekst in die Bijbel neem en jy kan het buiten sy context aanhaal en dan kan jy die tekst laat sê net wat jy wil hê, moet sê, maar ons wil nie, ons wil ons palen in een rij kry. Ons wil ons eerste paal hierin slaan, die tweede en daar, dan gaan ons daar naartoe, want as ek nou hier staan en ek slaan my eerste en hierin en die volgende en daar, dan is ek op pad soontoe.
Kom ons kyk of ons al ons palen in een rij kan kry. Het hang af van waar ek my eerste paal inslaan, nie tweede ene. Maar jy sal sien, ons kom by dieselfde plek uit. So kom ons begin, so ver het ons nou gehoor dat die lichaam gaan terug naar die stof toe en die asem gaan terug naar God toe. So waar is die dooies? Jesus sê vir ons waar die dooies is. Dan kan, denk jy ons kan Jesus glo. Nou as hy, as hy kom nie kan glo nie, wie moet ons nou glo? Kom ons luister. Hy sê, moet nie julle hieroor verwonder nie. Want daar kom een uur wanneer allemaal wat in die grafte is, sy stem sal hoor. En sal uitgaan die wat goed gedoen het door die opstanding van die leven en die wat kwaad gedoen het door die opstanding van die veroordeling. Johannes 5 vers 28-29. So Jesus sê, allemaal wat in hulle grafte is, gaan opstaan. So waar is die dooies volgens Jesus? In hulle grafte. Nou onmiddellik strook dit nou nie met dit waarmee ek groot geworden het. Onmiddellik is hier iets wat ek nou nog nooit regtig geglo het. Maar jy weet, ons het nou weer ingekom om nou met een oop gemoed te begin. So, laat Jesus ons vertel. Volgens hom is allemaal wat in die grafte is, gaan sy stem hoor en hulle gaan opstaan. Die wat goed gedoen het door die opstanding van die leven, die wat kwaad gedoen het door die opstanding van die veroordeling. Maar nou is die volgende vraag is, as hulle nou in hulle grafte is, wat doen hulle dan? Nou kom ons gaan naar die Bijbel toe. Psalm 146 vers 3 en 4. Vertrou nie op prinsen, op die mensekind by wie geen heil is nie, sy gees gaan uit. Hy keer na sy aarde terug, op daar die dag is het met sy plannen gedaan. Dit is wat die Bijbel sê. Sy asem gaan uit, waarin gaan het? Gaan terug naar God toe. Sy lichaam gaan terug naar die aarde toe. Op daar die dag is dit met sy plannen gedaan. So die vraag is, as een mens sterwe, kan hy nog dink? Kan hy nog dink? Die Bijbel sê nee. Sy plannen, sy gedagtes, sy denken verdwijn. Dit is toch nie ingewikkeld nie, dit is mos nou nie onduidelik nie. Kom ons blaai nou op Psalm 115 vers 17, toe die dode en allemaal wat in die stilte, na die stilte neerdaal, sal die Here nie loof nie. Dit is makkelijk om te verstaan, die dode loof God nie. So as een Christen sterwe, my lieve vrienden, as een Christen sterwe, loof hy of sy God. Die Bijbel sê, die dode loof God nie. Nou dit is nie wat ek by begrafnis hoor. Want jy sien, dit is onmiddellik weer teen dit wat is tot hiertoe gegloed. Maar onthou nou, ons is bezig om ons palen in te slaan. Die lichaam gaan naar die stof toe, die asem gaan naar God toe, op daar die dag is het met sy plannen gedaan, dooies loof om nie, want hulle kan nie meer dink nie. Dit het ons nou net uit die Bijbel uit vastgestel. Nou kom, ons gaan nou nog een tekst, eindelijk een meer duidelijkste, Prediker 9 vers 5, want die levendes weet dat hulle moet sterwe, maar die dooies weet glad niks nie. Weet die dooies iets? Die Bijbel sê, hulle weet niks. Om die waarheid te sê, hulle liefde sowel as hulle haat, ook hulle naijwer, het lang al verdwijn. En daarom sê die prediker, alles wat jou hand vindt om te doen, doen dit met jou mag, want daar is geen werk, of oorleg, of kennis, of wijsheid in die doodryk waar jy heen gaat. Met ander woord, die Bijbel sê, as jy dood intree, dan is daar geen werke meer nie. Geen denken, geen wijsheid, geen plannen, geen liefde, geen insig, geen lof meer aan die Here nie. So in watter toestand is die mens nou as hy in die graf lê? Nou kan ek na baie boeken toe hardloop, oorals. Maar ek wil hierna toe gaan. En dan wil ek specifiek wees en ek wil sê, nee, ek wil by Jesus uitkom. Hy moet vir my sê, wat gebeur? Kom ons kyk. Matteus 9 vers 18, terwijl hy dit vir hulle sê, kom daar een sekere owerste, val voor om neer en sê, my dochter het nou net gesterwe, maar kom lê u hand op haar en sy sal lewe, dit is die dochterkie van Jairus. Nou die disciples was allemaal by, ne? Luister nou, wat hoor Matteus sê Jesus, Matteus 9 vers 24, hy sê vir hulle, die dochterkie is nie dood nie, maar sy slaap.
Wat het Marcus gehoor? Hy sê vir hulle, die kind is nie dood nie, maar slaap. Wat het Lucas die dokter gehoor? Maar hy sê, moet nie huil nie. Sy is nie dood nie, maar slaap. Hulle kom by hom en hulle sê vir hom, Lazarus is dood. Ons vriend. Jesus antwoord vir hulle in Johannes 11 vers 11, Lazarus ons vriend slaap, maar ek gaan hom wakker maak. Hoor net wat sê die disippels, het is nou vers 11. Hoor wat sê die disippels, Here, as hy slaap, sal hy gezond word. Dit is verskriklike goeie nuus wat hy nou vir ons gee. As Lazarus slaap, dan gaan hy gezond word. Hoekom? Want hulle het nie verstaan wat Jesus sê nie. Nou die volgende tekst, vers 7 vir ons, hulle het nie verstaan nie. Vers 13. Maar Jesus het gespreek van sy dood, terwyl hulle gedink het dat hy van die rus van die slaap spreek. So hulle het gedink, hy praat sommer van die gewone slaap van elke aand. Jesus was besig om te spreek van sy dood. En toe kom Jesus en hy roep hulle by mekaar en hy gaan staan so voor hulle in vers 14 en hy sê, toe sê Jesus vir hulle rondheid, wat beteken hier die woord rondheid in die Afrikaans? Regheid, kom staan hier voor my, ek sê jou in jou gezicht, Lazarus is dood. Lazarus is dood. Lazarus slaap. Nou, hoekom sou Jesus hierdie woord slaap gekies het, om die dood te beskryf? As jy mooi daaraan dink, is dit miskien die beste woord wat daar kan wees. Want as die lichaam na die stof gaan, en die asem gaan na God toe terug, die dooies is in hulle grafte, hulle dink nie, hulle het geen wysheid nie, hulle het geen planne meer nie, hulle het geen kennis nie, hulle het geen werke meer nie. Weet jy wat, dan is slaap eintlik die ideale woord om daarvoor te gebruik. Die dood is een diepe, heerlijke, soete, rustige slaap, amper soos asof jy een paar slaappille in het. Ek weet nie of jy al ooit so diep, rustig, dood geslaap het. Dit volgens Jesus. Eintlik as jy die oorspronkelijke grondtekst, oertekst van die Hebreërs nagaan, dan staan met betrekking tot die dood, word daar gesê, dit is een staat van bewusteloosheid. Een staat van bewusteloosheid. Jesus kom by Lazarus' graf en hy vind dat hy al 4 dae in die graf was. So hy is al 4 dae dood. Hy sê, rol weg die steen. Neem die steen weg, sê hy. Martha, suster van die oorledene, sê toe vir hom, Here, hy reik al. Die reek van die dood hang al hier, ons kan nie die steen wegrol nie, hy is al 4 dae dood. Jesus gaan staan voor hy graf, wat sê hy? Sê hy, Lazarus kom af. Of sê hy, Lazarus kom op. Wat sê hy? Hy sê, Lazarus, my vriend, kom uit. Hoekom noem hy op sy naam? My broer en suster, as Jesus daar gestaan het en net gesê het, kom uit. Wat het gebeur? Dan het al die grafte opgegaan. Want het is die lewegewer wat voor die graf staan. Daarom moet hy op sy naam noem. Lazarus, my vriend, kom uit. En hier kom Lazarus uit. Wat het Lazarus te sê gehad van die dood? Hy was mos nou 4 dae in die hemel, is het nie? Of is my brein nou iets meer verkeerd? Hy was mos nou 4 dae in die hemel. Wat het Lazarus te sê gehad van die hemel? Niks nie. Want hy was hier daar nie. Hy het geslaap. In die graf. Een diep, rustige slaap. Denk daaraan. Denk dan.
En as jy terugdink aan die lesing oor die wederkoms in die 1000 jaar, dink aan, 'n diep rustige slaap in die oomblik wanneer jy jou oë oopmaak, is jou verlosser in die lig. Eintlik is dit iets baie spesiaals. Is iets wat eintlik 'n troosboodskap is wat die vyand gevat het en dit in 'n vreesboodskap gaan verander het en dit vir die Christendom verkoop het. Daar is goeie nuus, daar is lewe na die dood. Maar dit kom by die opstanding op die bevel van Jesus Christus. En dit gaan vir jou voel asof jy net 'n goeie nagrus gehad het, die volgende oomblik hoor jy sy stem. Eintlik is dit baie spesiaal. Weet jy, ek was baie verward toe ek nou hierdie boodskap vir die eerste keer kry. En ek kon dit nie verstaan nie, ek is terug na die Bybel toe. Weet jy wat, ek weet nie wanneer het jy laas Job 14 gelees nie, maar 'n man sterwe en is magteloos, ja mens, blaas die asem uit en waar is hy? Vers 10. Dan kom Job en hy antwoord homself, die Bybel antwoord, so lê die mens daar sonder om weer op te staan, totdat die hemele nie meer is nie, word hulle nie wakker of uit hulle slaap uit opgewek nie. Nou, wat staan daar? Dis gewone Afrikaans, is dit nie. Dis mos nou gewone Afrikaans hierdie. Hulle word nie wakker of uit hulle slaap uit opgewek nie. Nou, hoe is dit moontlik dat ek dit nooit kon raak lees nie? Ek was so verward, ek gedink is nie my Bybel nie. Kan nie my Bybel wees, met 'n ander Bybel wees, nie vond ek uit, maar dis my Bybel, is die Bybel wat my ma vir my gegee het toe ek universiteit toe is. Ek het dit net nooit raak gelees nie. In my eie taal, nie in die Grieks of die Hebreeus nie, in my eie taal, hulle word nie wakker of het op hulle slaap. En toe begin ek rondsoek en weet jy wat, die Bybel is vol daarvan, allemaal het dit geweet, Daniel het dit geweet, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap sal ontwaak, sê Daniel. David het dit geweet, maar ek sal versadig, ek sal u aangesig in geregtigheid aanskou, ek sal versadig word met u beeld, wanneer? Wanneer sal ek versadig word met u beeld, wanneer ek wakker word? Sê David. In Handelinge 2 staan daar, broeders, ek kan vry uit met julle spreek oor die aartsvader David, dat hy gesterf het en ook begrawe is, en sy graf is by ons tot vandag toe. Want David het nie in die hemel opgevaar nie. David is nie in die hemel nie, sy graf is sommer net hier by ons. Ons kan hom julle die graf gaan wys. Ek sal versadig word met die beeld as ek wakker word. Weet jy, tot Martha het dit geweet. Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Martha antwoord hom, ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding van die laaste dag. So sy het nie gedink al broer is in die hemel nie. Sy het nooit so gedink nie. Sy sê ek weet, hy sal opstaan. Die opstanding van die laaste dag. So sy het dit ook geweet. Hier is Jesus self, Johannes 6 vers 40, en dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Ek sal hom opwek in die laaste dag. Johannes 14, vers 1. Laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie wonings, as dit nie so was nie, sou ek het vir julle gesê het, ek gaan om vir julle 'n plek te berei, en as ek gegaan en vir julle 'n plek berei het, kom ek weer, en ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. So hoe gaan ek by die Here uitkom? Hoe gaan ek by die Here uitkom? Hy gaan my kom haal. Nou sê vir my, as ek 5 minute na my dood klaar by die Here is, hoekom moet hy my nog kom haal? Dit maak mos net geen sin nie. Paulus, 1 Korintiërs 15, 51, 52, ons sal wel nie allemaal ontslaap nie. Hoekom gebruik Paulus daai woord?
slaap. Zo heet het geweet. Maar ons zal allemaal veranderd worden in een oomblik, in een oogvink, bij die laatste bassein. Hij zei, want hier die vergankelijke moet met onvergankelijkheid bekleed worden, hier die sterfelijke moet met onsterfelijkheid bekleed worden. En wanneer hier die vergankelijke met onvergankelijkheid bekleed is en hier die sterfelijke met onsterfelijkheid bekleed is, dan zal vervuld worden die woord wat geschreven is. Die dood is verslind in die oorwinning. Dood, waar is jouw angel? Doodrijk, waar is jouw oorwinning? En daar is jouw antwoord, mijn broer, zuster. Die Bijbelse antwoord. Hulle slaap in hulle graf tot op die laatste bassein. Die bassein zal weer klinken en ons zal allemaal veranderd worden. Ons is nu sterfelijk en ons gaan sterven. Maar ons gaan onsterfelijk worden. Niet meer aan die bloed, dood blootgesteld worden. Ons gaan opstaan in Christus. Nou kom ons beweeg naar een ander begrafenistekst. Een baie populaire een wat dikwijls bij begrafenissen hanteer word. Maar broeders, ek wil nie hê, dis 1 Thessalonicense 4 vers 13, broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, hy praat weer van die ontslapenis, zodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Hy sê, wat sê, hy sê, ek wil nie hê, julle moet nie weet wat met die ontslapenis gaan gebeur nie, ek wil nie hê, julle moet nie weet wat met die dooies gaan gebeur nie, want as julle nie weet nie, gaan julle treur soos hulle wat nie hoop het nie. Nou, ek het nou al baie begrafenisse in my lewe gehou. En bij een begrafenis is die gelowiges heel dikwijls, eintlik altyd, is hulle makkelijk uitkenbaar teenoor die ongelowiges. Die gelowiges ween, hulle is hartseer, hulle is soms gebreek. Maar weet jy wat, bij die ongelowiges is daar angst, daar is paniek, daar is eintlik een vrees. Ek het al van hulle gehad wat letterlijk in die graf bo op die kus gespring het. Hoekom? Want hulle het nie hoop nie. Hulle het geen hoop nie, hulle weet nie. En nou sê Paulus, ek wil nie hê, julle moet onkundig wees met betrekking tot die ontslapenis nie. Hulle slaap moet nie treur soos hulle wat geen hoop het nie, ons het hoop. Want, hoekom sê hy dit? Want dit sê ons vir julle, deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkomst van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie, voor sal wees, en hy praat van die ontslapenis, ons sal nie voor hulle hemel toe gaan nie, hulle gaan ook nie voor ons hemel toe nie. Hoekom nie? Vers 16, want die Here self sal van die hemel neerdaal met een geroep, met die stem van een aartsengel, met die geklank van die bassein van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerst opstaan, die graf te gaan opgaan, van hulle wat in Christus gesterf het. En daarna, sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle, wie is hulle? Wie is hulle? Hulle wat nou so pas het hulle graf te gekom het, sal ons, wat in die lewe is, wanneer die wederkomst plaasvind, saam met hulle, in wolke weggevoer word die Here tegemoet in die lucht, en so, sal ons altyd by die Here wees. In die oorspronkelijke Griek staan daar, en op hierdie manier, nie op 'n ander manier nie, so, op hierdie manier, sal ons by die Here wees. En dan sê hy, bemoedig mekaar met hierdie woorde. Ha? Bemoedig mekaar met hierdie woorde. Nou, is dit die woorde wat ons mee mekaar bemoedig? By begrafenisse? Is dit die woorde wat ons hoor by begrafenisse? Ek het ook aanvankelijk nie mooi verstaan nie, want die Here sal self neerdaal in die hemel, een oomblik is die broer in die hemel, die volgende oomblik gaan hy opstaan, dit maak nie sin nie, sal eerst opstaan, bemoedig mekaar met hierdie woorde. Met ander woorde, dis die toneel wat die Here vir ons sê, ons gaan opstaan en ons gaan die Here in die lig ontmoet, hulle gaan nie voor ons gaan nie voor hulle nie, ons gaan saam. En so op hierdie manier sal ons altyd by die Here wees. Die bassyne gaan weer klink, die ontslapenis gaan opgewek word, die lewendes gaan verander word, en saam word hierdie twee groepe opgeneem in die lig op hierdie manier, bemoedig mekaar met hierdie woorde. Maar ek het dan nou soveel troos gevind daarin, dat my oupa en my oma, my tannie, my ma, my pa, in Jesus' arms op hierdie oomblik in die hemel is. Bemoedig mekaar met hierdie woorde.
Sien, as jy weet dat die lewendes weet dat hulle moet sterwe, en die dooies weet niks nie, dan sal jy nooit mislei word deur John Edwards of enige ander medium. Hierdie vrou, sy waar verhaal, het haar kind verloor, sy was 9 jaar oud, sy het verstik, en sy is oorlede, sy het haar kind gaan begrawe, en die middag kom sy by die huis, en toe sy in die gang afstap, toe kom haar kind uit haar slaapkamer uit en sy kom in die gang afgehardloop en sy skree, mama, mama. Nou die vrou lewer haar getuienis. En dan sê sy hoe sy eenvoudig elke stukkie greintjie geloof en genade eintlik moes afbid om op daai oomblik te gaan stilstaan en te sê, jy is nie my kind nie. Gaan weg, Satan. En die volgende oomblik is daar die gesig weg. Jy sien, die lewendes weet. Die dooies weet niks nie. In die naam van Jesus, gaan weg, Satan. Kommunikasie met die dooies. Boodskappe uit die doodryk. Ons gaan talle sulke manifestaties in die laaste dae sien. Eintlik het dit al begin en die veiligste plek is eintlik maar net hier by die woord van die Here. Glo jy byvoorbeeld dat elke mens in elke kerk op aarde geredde mens is? Maar ek glo dit nie. Ek dink ook nie jy word gered deur aan 'n kerk te behoort nie. As ek openbaring reg verstaan, gaan daar baie in kerke achtergelaat word. Maar was jy al ooit by een begrafenis waar die dominee gesê het, broers en sisters, ek is so jammer om vanmiddag vir julle te vertel, maar broer Koos hier brand op die oomblik in die hel. Ha? Was jy al ooit by so'n begrafenis? Nou ooit gehoor? Nee. Hoekom nie? Hoekom nie? Weet jy hoekom nie, my broer? Weet jy hoekom nie, my liewe vriend? Niemand gaan hel toe nie. Niemand gaan hel toe nie. Almal gaan hemel toe. Dis wat ek hoor. Wat staan hier? Hoeveel is hulle wat gaan? Hy sê, daar is baie wat sal probeer om in te gaan. Daar is min wat het sal reg kry. Is het nie maar beter om net te sê, omdat ons nie weet wat die broer sy hart in sy hart aangegaan het voor hy gesterf het nie. Is het nie beter om net te sê, maar ons broer rus in die graf, hy wacht vir die lewegewer om hom uit die graf te roep, en as hy sy lewe aan die Here oorgegee het voordat hy te sterwe gekom het, dan gaan hy uit hierdie graf uit opstaan. En hy gaan sy verlosser in die lig ontmoet. Sy asem het teruggegaan na God toe. Wat van die man en die vrou wat saam in die motorongeluk sterwe, sy gaan hemel toe en hy gaan hel toe. Ek weet nie, miskien gaan hy hel toe en sy gaan nie, of hy gaan hemel toe en sy gaan hel toe, ek weet nie, maar kom ons sê, sy gaan hemel toe en hy gaan hel toe. Hoe lekker kan het nou vir haar wees, om nou te weet dat haar man brand nou hier langs haar in hel. En dan soos wat ons dikwels hoor, sy kyk so af op die aarde, ne? En dan sien sy hoe beklei die kinders oor die erfporsie, wie gaan die kar kry, wie gaan die huis kry, wie gaan die meubels kry, wie gaan die geld kry. Of nog erger, sy sien op die aarde, daar is hulle, haar kinders in ongeluk op die snelweg. Daar verloor haar seun sy been. Daar verloor haar dogter haar baba. Daar beland haar ander kind in 'n rystoel. Daar gaan die dogter se baba dood. Kan dit die hemel wees? Kan dit ooit die vrede en die geluk wees wat die Here vir 'n mens weggebeer het? Nooit. Kan nie wees nie. Is dit nie beter om aan die Bybel te glo nie? Die dooies weet niks. Hulle slaap in die graf totdat hulle die stem van die lewegewer hoor. Nou mag sommige van die sê, ja, maar nou wat nou van
het nou nie by die dief van die kruis gekom nie. Kom ons lees, wat gaan daar by die dief van die kruis aan die gang? Wat? Want dis 'n probleem. Daar by die kruis is drie manne, Jesus en twee ander, en hy hang tussen die twee, die een spot om, die ander ene sê vir hom, dink aan my Here, wanneer u in u koninkryk kom. En Jesus antwoord hom, voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Is dit nie so nie? Staan dit so in jou Bybel? Wel, staan so in my Bybel. Net so. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Nou, sommige van u weet het, waarskynlik sommige nie, dat in die oorspronkelike Grieks was daar nie kommas of punte nie, daar was nie paragrawe en hoofstukke nie. Al die goed is ingevoeg deur die Bybelvertalers, heel laat, 15-16e eeuw. Kommas, punte en soos. Hoe weet ons dit? Oorspronkelijk was die Bybel in een lang geskrif, sonder enige deeltekens. Hoe weet ons dit? Liewe vriend, omdat Jesus nie daai dag in die paradys was nie. Hy was nie daai dag in die paradys nie. Hoe weet ons dit? Wel, die Bybel sê dit vir ons. Kom ons lees. Dit is Sondag oggend, die graf is oop. Maria kom. Maria Magdalena, sy is so blij om hom te sien, sy wil hom omarm. Wat sê hy vir Maria? Maar hy sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader. Ek het nog nie opgevaar na my Vader. Wanneer was dit? Sondagoggend. So dis onmoontlik dat hy vir daai dief Vrydagmiddag kon gesê het, jy sal vandag saam met my in die paradys wees. So wat het daar gebeur? Wat het daar gebeur? Kom ons kyk weer na die tekst. Jesus antwoord om voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. So met ander woord, die komma is achter die woordjie jou. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Kom ons lees hom weer en ons skuif die komma net een woord aan. Dan lees ons hom weer. En Jesus antwoord hom, voorwaar, ek sê vir jou vandag, komma, jy sal saam met my in die paradys wees. Met andere woorde, ek sê vandag vir jou, hier waar ek en jy aan hierdie kruis hang, vandag, hier op hierdie oomblik, sê ek vir jou, jy sal saam met my in die paradys wees. Hoe weet ons dat dit is, eintlik die regte vertaling? Dis hoe dit moes geweet het. As die vertalers dit reg gehad het, sou die komma op die regte plek gesit het, nie daar nie, na die woord jou nie, sê vir jou, vandag sal, maar na die woord vandag. Maar jy sien, die vertalers was uit 'n ander hoek besig om die Bybel te vertaal. Hulle het geglo aan die voortlewe van die siel na die dood. Hulle het geglo dat jy gaan onmiddellik hemel toe en daarom het hulle die komma gesit op die plek waar hulle gedink het die komma moet wees. Maar Jesus was nie daai dag hemel toe nie. Die Bybel sê dit vir ons. Die laaste gedagte in hierdie tema. Die gelykenis van die ryk man en Lazarus. Nou, die Bybel sê dis 'n gelykenis, die ryk man en Lazarus. Nou, wat is 'n gelykenis? 'n gelykenis is 'n verhaal, is 'n story, is dit nie? Maar dis nie net 'n story of 'n verhaal nie, dis 'n spesifieke story. Ek vertel aan jou 'n spesifieke story, maar ek wil eintlik vir jou iets anders sê, daar's 'n les of iets wat ek jou wil leer in die story. So ek vertel jou nou hierdie story, maar ek wil vir jou eintlik iets anders vertel, 'n gelykenis. Nou is hierdie 'n gelykenis of is dit nou 'n werklike ding, want jy sien die boekie, 5 minute na die dood waarna ons aan die begin verwys het, konsentreer hoofsaaklik op hierdie gelykenis van die ryk man en Lazarus en bied dit aan asof dit 'n werklike gebeurtenis was. Jy kan maar die boekie gaan deurlees.
Nou kom ons maak zeker, is dit een werkelijke gebeurtenis of is dit een gelijkenis? Matteus 13 vers 10 en die disciples het gekom en vir hom gesê, waarom spreek u tot hulle deur gelijkenisse? Hoekom praat u in stories met hulle? Daarom spreek ik tot hulle deur gelijkenisse, omdat hulle terwijl hulle sien nie sien nie en terwijl hulle hoor nie hoor of verstaan nie. So Jesus sê, dis hoekom ek met hulle verstaan nie, so ek vertel een story vir hulle, ek vertel deur gelijkenisse. En al hierdie dinge het Jesus deur gelijkenisse vir die skare gesê, en sonder gelijkenisse het hy vir hulle niks gesê nie. So die ryk man en Lazarus was nie een werklike verhaal nie. Dit was een gelijkenis, dit was een story. Inteendeel, dit was een story wat in omgang was in die tyd van Jesus. En Jesus het die story gebruik om iets te sê. Hy was bezig om te praat met die fariseers en die sadiseers van sy tyd, en hulle, een gedeelte van hulle het geglo aan die onsterflikheid van die siel. En hulle het geglo dat die siel onmiddellik, levendig die lichaam verlaat en dat daar die persoon ook saam met die siel eintlik saam hemel toe gaan. En Jesus was eintlik besig om hulle in daar die theologie van hulle aan te spreek deur die gelykenis. Kom ons lees. En daar was een ryk man en hy het purper en fijn linne gedra en elke dag vrolijk en weelderig gelewe, en daar was een bedelaar met die naam van Lazarus wat vol swere voor sy poorte gelê het. En hy het verlang om hom te versadig met die krummels wat van die rykman se tafel val. Ja, selfs die honde het gekom en sy swere gelek. En toe die bedelaar sterf, is hy deur die engele weggedra na die boesem van Abraham. Nou is belangrik om net daar stil te staan. Waarheen is hier die bedelaar? Hy is na die boesem van Abraham toe. Hier staan jy is hemel toe nie. Hier staan jy is na die boesem van Abraham toe. So as jy dit letterlik moet vertolk, dan moet dit beteken dat elke persoon wat sterwe gaan eers na die bors van Abraham toe. En die ryk man het ook gesterwe en is begrawe, en toe hy in die doodryk sy oë ophef terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham van ver af en Lazarus aan sy boesem. En hy roep en hy sê, Vader Abraham, wees my barmhartig, stuur Lazarus dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek en my tong kan kom verkoel, want ek ly smarte in hierdie vlam. Nou baie mense wil nou hierdie story gebruik om te bewys dat as jy dood gaan, gaan jy dadelijk hemel toe en slegte mense gaan dadelijk hel toe, maar het skep meer probleme as wat het vraag beantwoord. In die eerste plek, hulle gaan nie hemel toe, hulle gaan eerst na die boesem van Abraham toe. Maar dit is veel erger as dit. Hulle praat met mekaar. So nabij is die hemel en die hel dat hulle met mekaar praat, maar dit is nog erger as dit. Stuur Lazarus dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek en my tong kan kom verkoel. Nou, dit is baie nabij, dit is so ver. Dit is so ver. As hy sy vinger in my mond kan sit om my tong, dan moet die hemel en die hel so ver van mekaar al wees. Nou, ek het nog altyd gehoor dat mense sê dat jou siel gaan op hemel toe. Nie jou lichaam ook nie. Dis wat die meeste mense sê. Maar hier gaan die lichaam ook saam. Want hier word gepraat van lichaamsdele, vingers, tonge. Nou, is een baie fijn en ernstige misleiding. Jy moet nou baie mooi luister wat ek nou vir jy sê. As jy sterwe en jou asem of jou gees gaan na God toe en jou lichaam gaan ook na God toe, wat sterwe dan? Niks. En weet jy wat? Dan is John Edward reg. Maar hier is baie meer ernstig as dit. Luister nou mooi wat ek nou vir u gaan sê. As niks van my gaan sterwe nie, dan het Jesus ook nie gesterwe nie. Dan was dit mos nie nodig dat hy moes kom sterwe nie. As niks van my gaan sterwe nie en ek siel en lichaam in die hemel ingaan, dan hoef hy nie te kom sterwe. Maar hy het kom sterwe, en hy het gerus in die graf, en hy het opgestaan op die eerste dag. So, waar gaan hierdie story?
illustratie, een gelijkenis. Wat Jezus voor hulle, die Sadduceërs wou sê, dit is niet hoe dit lyk nie. Dit is niet hoe dit is nie. En Josephus, die Joodse geschiedschrijver, schrijft eindelijk in zijn doctorale verhandeling dat Jezus eindelijk die Fariseërs en die Sadduceërs hier aangespreek het, eindelijk een gedeelte van die Fariseërs nog meer, maar dat het niks te doen heeft met die leven na die dood, in die hemel of in die hel nie. Zelfs hij zei dit in zijn verhandeling. Kom eens lees. Maar Abraham antwoordt om my kind, hij zei: onthou dat jij jouw goede dingen in jouw leven ontvangt, zo ook Lazarus die slechte. Nou wordt hij getroost, maar jij leidt smarten. En bij dit alles is daar tussen ons en jullie een groot kloof gevestigd, zodat die wat hier vandaan wil oorgaan naar jullie niet kan nie, en die wat daar is niet naar ons toe kan oorkom nie. So, waar gaan dit hier? Eindelijk was Jezus bezig om vir hulle te sê, luister, die dag as jy dood is, is jy dood. Jezus is opgewek, en dis al waarin ons kan vasthou. Paulus sê, as hy nie opgewek is nie, dan is die wat in hom ontslaap ook verloren. Maar die dag as jy hier op aarde sterwe, dan is jy dood, jy kan nie daarna weer gered word nie. Jy sien, so baie van ons wil hê, ook in die Christendom wil hê, dat jy na die dood selfs gered kan word. Dit beteken niks om iets vir iemand te gee as hy klaar dood is nie. Ryk en arm, lyk albei so, as dit die dag by die dood kom. Dis verby, die tyd waarin jy moet kies is nou, terwyl jy lewe. Moenie op wonderwerke vertrou nie, kies die Here vandag. As jy dit wil regmaak, doen dit vandag. Doen dit vandag. Dit is voorbij. Hy slaap in die graf. As jy met God wil regmaak, moet doen dit voordat jy dood gaan. God wil nie, ons moet op wonderwerke vertrou nie, maar op sy woord. En hier is die sleutel van hierdie gelykenis. Eintlik is dit so makkelijk, my broer en suster, as ons net wil luister. Hy wil nie, ons moet op wonderwerke vertrou nie. Luister wat staan hier in hierdie gelykenis. Ek bid die Vader om hom na my vader sy huis te stuur, want ek het 5 broers om hulle dringend te gaan waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie. So wat sê hy? Stuur vir Lazarus na die aarde toe. Op die aarde het ek 5 broers. En as dit gebeur, sal hulle bekeer. Abraham sê vir hom, wat sê hy? Hulle het Moses en die profete, laat hulle na die luister. Nou wat is Moses en die profete vir die Jood? Wel, dit is sy Bybel. Ons het nou die Nieuwe Testament bygekry, maar vir die Jood was dit Moses en die profete. Laat hulle Moses en die profete, hulle het hom, laat hulle na die luister. Hoor wat sê, maar hy antwoord en sê, nee vader Abraham, maar as iemand uit die dood na hulle gaan, sal hulle bekeer. Ha? As iemand uit die dood uit na hulle toe gaan, dan sal hulle bekeer. Wat antwoord kry? Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dode opstaan. Ha? Ek kry eintlik 'n koue rilling, want 2 weke hierna staan Jesus voor die graf van 'n man. Wie sy naam? Lazarus is. Een werklike man met die naam van Lazarus. Die enigste gelykenis in die hele Bybel wat 'n naam het. Lazarus. En hy wek Lazarus op uit die dode uit voor die oë van hulle. En nou, volgens wat die rykman gesê het, gaan hulle nou bekeer. Want hier staan nou iemand uit die dode uit op. Wat sê die Bybel? Het gebeur. Wat sê die Bybel het gebeur? Johannes 11 vers 47, en die owerpriesters en die fariseers het die raad bijeengeroep en gesê, wat sal ons doen, want hierdie man doen baie tekens. As ons hom so laat begaan, sal allemaal in hom glo, en die Romeine sal kom en ons land en ons nasie albei afneem.
En een groot menigte uit die Jode het verneem dat hy daar was en het gekom, nie alleen ter wille van Jesus nie, maar ook om Lazarus te sien wat hy die dode uit opgewek het. En nou gaan hulle bekeer. So wat was Jesus bezig om te doen met die lijkman en Lazarus? Hy was eintlik bezig om vir hulle te profeteer. Eintlik een mini-profesie. Hy sê, ek gaan voor julle oë, gaan ek een man opwek met die naam van Lazarus. En hulle gaan hulle nie bekeer nie. Hulle het besluit om Lazarus ook om die lewe te bring. So my broer en suster, niemand van ons wil graag doodgaan nie. Maar Jesus sê vir ons, dis 'n soete, rustige slaap. Waar het dit begin? Hier die leerstelling. Al daar by die tuin, van die vrugte van die boom, van die middel van die tuin, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, dit nie aanraak nie, anders sal julle sterwe. Wat sê die Satan vir die mens? Julle sal nie versterwe nie. Julle sal nie sterwe nie. Sy woorde was die eerste preek oor die onsterflikheid van die siel. Daar die woorde het die grondslag gevorm van die moderne spiritisme en Eva is die eerste moeder wat moes buig by die lijk van haar kind. Sal nie sterwe nie. Genesis 3 vers 4, die siel wat sondig moet sterwe. 1 Timoteus 6 vers 16, God wat alleen onsterflikheid besit en ontoeganklike lig bewoon. Niemand anders ter besit ontoeganklikheid in die lig nie. Ons paal is in 'n ry. Ek hoop so. Ek hoop so. Kom ons sluit af. Jesus kom by Golgotha aan. Hy word bespieg, hy word bespot, hy word geslaan, hy word gegeesel, hy word gemartel. En vandag moet ons weer terugdink en besef, dis alles net vir jou en vir my. Uit liefde uit. Hulle strek sy lichaam uit op daardie kruis. En die spykers word deur haar die hande geslaan en hulle sê, die gat was omtrent 1 meter en 'n half tot 2 meter amper diep. Hulle vat die kruis en hulle gooi hom in die gat en terwyl hy daar hang. En dis asof ek en jy daar by daar die plek staan. Maar dis vrydag aand en weet jy wat, vir die disippels het ook alles donker geword. Hulle lewe was wat hulle betref verby. Waar was Petrus daai aand? Dink jy? Waar het Petrus vrydag aand geslaap? Hy kom nou net daar van die verhoor af en hy het nou net vir 'n diensmeisie gesê, ek ken hom nie, ek ken hierdie man nie, en die Bybel sê die derde keer toe hy dit sê, toe vloek hy en hy sê, ek ken hierdie man nie, en nou is hierdie man dood. Waar denk julle het Petrus daai vrydag aand gaan slaap? Ek weet nie, miskien daar in Getsemane, ek weet nie, daar waar Jesus bloed gesweet het. Maar ek weet net, hy het besluit, hy is klaar, hy bedank as disipel. Hy laat weet vir die ander, luister, ek gaan terug, ek gaan visvang, ek gaan terug van waar ek gekom het. Wie kom saam met my? Ek is klaar met hierdie man. Maar dit is vrydag aand. Hulle hoop het verdwyn. En die wolk sak oor hulle toe. Maar sondagoggend toe wyk daar die wolk. Hy is lewendig. Die graf is leeg. Hy het opgestaan uit die dode uit. Hy lewe. Wat sê hy vir die vrouens daar naas die opstaan? Hy sê, gaan en gaan sê vir die disippels, ek het opgestaan. En gaan sê ook vir Petrus. Moenie vergeet om vir Petrus te gaan sê.
gaan sê vir Petrus, Petrus, ja, jy het my verloon, vrijdag aand. Ja, Petrus, jy het my gevloek. Maar ek lewe. En jy, Petrus, kan ook lewe. Die hekke van die nieuwe Jerusalem staan ook vir jou op. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord, dankie vir die waarheid en die lig van die woord, dankie Heere dat ons weet dat u vir ons die eeuwige lewe weggebaar het, dat ons dit op een specifieke manier gaan ontvang, dat u gaan kom om ons te kom haal, dat ons gaan opstaan uit die dode uit om vir eeuwig te lewe. Dankie vir Golgotha, en dankie dat Petrus ook daar sal wees. En daarom kan elkeen van ons ook daar wees. Help ons. Ons bid het in Jesus' naam. Amen.